Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die Groot Strijd. Ons is hierdie week by les 4 met die titel Om te staan vir die waarheid. Ons geheteks is in Johannes 3 vers 14 tot 15. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Kom ons bid saam. Ons hier moet verder. Dankie vir die Bybel. Dankie dat u ons leer. Dankie vir nog 'n les. Ek vra dat u hierdie les sal gebruik om ons harte te verander, om ons gedagtes so te laat rig op u, dat ons ore en ons oë sal oopgaan vir u woord. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Sondag die 21ste April met die titel Was vervolg maar het getriomfeer. Kom ons lees Daniël 7 vers 23 tot 25. So het hy gesê, die vierde dier, die vierde koninkryk sal op die aarde wees, wat verskil van al die koninkryke en die hele aarde sal verslind en dit sal vertrap en dit verbrysel. En die 10 horings uit daardie koninkryk sou 10 konings opstaan en 'n ander een sal na hulle opstaan en hy sal verskillend wees van die vorige en 3 konings verneerwerp en hy sal woorde spreek teen die Allerhoogste en die heiliges van die Allerhoogste mishandel en hy sal probeer om tye en wet te verander en hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende 'n tyd en tye en die helfte van 'n tyd Openbaring 12 vers 6 lees En die vrou het na die woestyn gevlug waar sy 'n plek het wat deur God gereedgemaak is dat hulle haar daar sou onderhou 1260 dae lank. Openbaring 12 vers 14 lees: Maar die twee vlerke van die groot arend is aan die vrou gegee sodat sy na die woestyn na haar plek kon vlieg waar sy uit die gesig van die slang onderhou word 'n tyd en tye in 'n halwe tyd Wanneer God se mense hom getrou bly, word Satan woedend. Vervolging volg dikwels. Die profeet Daniël het 'n tyd beskryf nog toekomstig vir hom wanneer die middeleeuse kerk God se volk oorlog sal voer en vervolg, soos in Daniël 7:21 tot 25. Die profeet Johannes het hierdieselfde tydperk beskryf As 'n tyd wanneer God se kerk gedwing sou word om na die woestyn te vlug, waar sy gevoed sou word vir 'n tyd en tye en 'n helfte van 'n tyd, soos in Openbaring 12:14. Openbaring 12:6 voeg by en die vrou wat die kerk is, het na die woestyn gevlug waar sy 'n plek het wat deur God gereedgemaak is. God se mense is in die woestyn gevoed. Sy woord het hulle versterk en ondersteun terwyl die groot stryd voortgeduur het gedurende hierdie lang en donker tydperk van die pauslike dominasie. God se mense het 'n plek voorberei deur God vir hulle gevind. In die grootste uitdagings van die lewe berei God altyd 'n plek vir sy getroue volgelinge voor. Gedurende hul grootste beproewings het sy mense toevlug gevind in sy liefde en sorg. Die 1260 dae en die tyd, tye en halwe tyd in Openbaring 12:6 en 14 verwys albei na dieselfde tydperk. 3 en 'n half tye of jare maal 360 dae per jaar is gelyk aan 1260 dae. Bybels oprofesie is dikwels in simbole geskryf. En in profetiese gedeeltes van Daniël en Openbaring is een profetiese dag gelyk aan een letterlike jaar. Ons vind hierdie dag jaar beginsel in Numeri 14 vers 34 en Jesegel 4 vers 6. Die dag jaar beginsel rus nie net op hierdie twee tekste nie, maar op 'n breë skriftuurlike grondslag. William Shea, kronoloog en Ou-Testamentiese kenner 23 het 23 lyne van Bybelse bewyse reg deur die Ou Testament vir hierdie beginsel. Bybeluitleggers het dit deur die eeue gebruik. Die Visigote, Vandalen en Oostergote was stamme wat leerstellings anders as Rome as amptelike leer aanvaar het. Die 1260 dae het begin toe die laaste van hierdie barbaarse stamme, die Oostergote, en 538 na Christus uit Rome verdryf is. Hierdie tydperk van geestelike duisternis het voortgeduur tot 1798 na Christus. Toe Napoleon se generaal Berthier die Paus uit Rome verwyder het, ontelbare Christene is gedurende hierdie lang tydperk gemartel omdat hulle die woord van God gehoorsaam het. Selfs in die dood het hulle oorwin. En Christus was hulle vry van die skuld en die heerskappy van sonde en het hulle deur die bloed van die lam oorwin. Christus se oorwinning oor Satan aan die kruis was hulle oorwinning. Al het hulle gesterf, hulle dood is net 'n rus tot die wederkoms van Christus. Hoe het die Bybel se profeesie u geloof al versterk? Kom ons bid saam. Ons hier moet vorder. Dankie Here dat ons geloof versterk kan word deur u profeesie. Dankie dat ons kan sien hoe waar die Bybel is. Dat mense voor ons selfs dood gegaan het en oorwin het, omdat u oorwin het deur u bloed. Dankie Here vir die verlossing. Dankie dat u ons seën met krag en wysheid. Help ons om vorentoe te gaan en nie te kort sal kom in geloof nie. Maraton sal bou op dit. Vul ons met u gees, Here. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryk seën.